Soos gebruiklik, voordat ons met die Bybelstudie begin, wil ek vir julle vra of julle dan asseblief saam met my sal bid. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel ons is dankbaar dat U ons gelei het om vanoggend hier by mekaar te kom rondom U woord. Ons besin oor ons eredienste en die wyse waarop ons geloof uitleef ook in ons eredienste. En daarom wil ons vir U vra dat U ons vanoggend dan ook nie net helder verstand sal gee nie, maar dat U ons in die besonder sal lei deur die Gees. Dat elke keer wanneer ons uit U woord uitlees, ons opnuut vir onsself ook die waarheid sal bevestig, dat ons lewe meet in terme van U woord en dat ons dinge probeer ook doen in lyn met dit wat U vir ons in U woord vra. Vergewe die swakheid en die sonde wat in ons as mense is, en ons bid dit nie ligtelik nie, want ons besef dat ons sondaar mense is, en gee dat ons voortdurend daarna sal streef om ons meer toe te wy aan U. Dankie dat U hierdie Bybelstudie dan ook seën en gebruik in U diens, en ons vra dit in U Seun se naam. Amen. Ja, weer eens baie welkom aan een en elkeen van julle. Ek wil dadelik begin deur te sê, ek sover as wat my kennis strek, moet ons eintlik begin by die woordbediening. Ekskuus, ek het dalk dit 'n bietjie anders te gehad aanvanklik toe ek die advertensie uitgesit het, of die skakel uitgestuur het, maar sover as wat ek weet, begin ons dan vanoggend by woordbediening, of dan nou ook die verklaring van die woord. Ons het die epiklese gebed gehad. Die epiklese gebed is die gebed voordat ons die woordbediening doen, en jy bid nie net in die voorbidding of die epiklese gebed net vir die bediening van die woord wat kom nie, maar daar is onder andere ook by skuldbelydenis wat weer aansluit by die wet wat gelees is. Nou, ek dink dat in die wêreld waarin ons lewe is daar baie verskillende kerke, is algemene kennis, en in daardie kerke is daar verskillende vorme van bediening of woordbediening. Ek dink nie almal se woordbediening lyk dieselfde nie. Woordbediening moet eerder verklaring van die skrif wees, anderste verval dit in morele goedvoel boodskappe. Die skrif moet uitgelê word, maar die vraag nou is, was dit so in die vroeë Nuwe Testamentiese kerk? Was dit so in die Ou Testamentiese kerk? Nou as jy gaan kyk na die Ou Testament, weet ons van die profete, ons weet ook in die tydperk tussen die Ou en die Nuwe Testament, kry ons die sinagoge, en in die sinagoge is die Ou Testament voorgelees, maar die vraag is nou, is die Ou Testament ook by daardie geleenthede verklaar? Nou ja, uit die geskiedenis uit weet ons dat daar was inderdaad verklaring gewees van die Ou Testament as dit gelees is in die sinagoge. Nou, staan dit ook in die Nuwe Testament, dat die woord verklaar moet word. Moet die woord nie net gelees word nie. En dit is waar ons begin. Ons gaan altyd terug na die Bybel toe, ons wil altyd aan die hand van die Bybel die waarheid sien, dat dit wat ons doen, is in lyn met wat God vir ons sê, wat hy wil hê, hoe hy dit gedoen wil hê. En so ek wil vanoggend saam met julle beginne lees, en vir julle wys dat die Here Jesus, wanneer hy begin met sy bediening, dan maak hy inderdaad gebruik van die sinagoge. Die sinagoge was die plek waar die Jode by mekaar gekom het. Hulle het dis nie die tempel nie, ek moet dit dalk nou maar net sê, die tempel is in Jerusalem, en jy kon 'n sinagoge in elke dorpie of stad gehad het, as daar genoeg Joodse gelowiges was, dan het hulle by mekaar gekom, 'n sinagoge gevorm, 'n gebou gekry, die Ou Testament gelees, en ook die Ou Testament verklaar. Nou, hoe weet ek dit? Want dit staan in die Nuwe Testament. As jy gaan kyk na Lukas 4 vers 15,
dan lees ons en hy, dit is nou ons Here Jesus, het in hulle sinagoge geleer en is deur almal geprys. Sien raak, daar staan nie net dat hy het in die sinagoge gelees nie. Nee, want dan beteken het hy het net die Ou Testament gelees. Nee, hy het daar geleer. Wat beteken hy het die Ou Testament gelees? Daarna het hy 'n verklaring gemaak van die Ou Testament en hy kon dit natuurlik met gesag doen, omdat hy dit ook gedoen het vanuit sy gees. Dit is sy Heilige Gees wat die skrywer is ook van die Ou Testament. En die reaksie van die mense was baie positief. Hulle het baie positief gereageer op die woordbediening of die woordverklaring van die Here Jesus. Nou as ons verder lees in Lukas hoofstuk 4, dan lees ons in verse 21 tot 29 die volgende. Weereens, dit is deel van die bediening van ons Here Jesus. Toe begin hy vir hulle te sê, en kyk hoe verklaar hy die skrif. Vandag is hier die skrif in julle ore vervul, en almal het vir hom getuienis gegee, en was verwonderd oor die aangename woorde wat uit sy mond kom. En hulle sê, is hy nie die seun van Josef nie? Aan die ander woorde, Josef sy pa, hulle het sy pa geken, en hy antwoord hulle, julle sal my ongetwyfeld hier die spreekwoord toevoeg, genees Heer, genees uself. Alles wat ons hoor wat in Kapernaum gebeur het, doen dit hier in u vader stad ook. Hy is natuurlik in die sinagoge van Nazareth, en hulle het gehoor van wat die Here gedoen het in sy dorp, waar hy besluit het om te gaan bly, en waarop hy bedien het Kapernaum, en nou sê hulle, maar ons wil dit sien. Ons wil ook sien wat ons gehoor het, wat jy doen, ons wil ook dit beleef. En hy sê, voorwaar, ek sê vir julle, geen profeet is aangeneem in sy vaderland nie, maar ek sê vir julle met waarheid, daar was baie weduwees. Nou, miskien voordat ek nou net hier gaan na die Ou Testament toe, wat die Here hier sê, die Here Jesus wou gehad het, hulle moes hoor, hulle die woord gehoor, die verklaring gehoor, hulle was opgewonde daaroor, hulle was dankbaar daaroor, en dan vra hulle vir wonderwerke, hulle wil wonderwerke sien, hulle wil uitsonderlike dinge sien gebeur. Nou, dis 'n baie spesifieke soort geloof, wonderwerke geloof, dit is nie die ware geloof nie, dis maar net, ja, ek is oorbluf deur dit wat ek hier gesien en beleef het. En nou kom die Here Jesus, en hy gaan weer terug na die Ou Testament toe, en hy doen verdere woordverklaring. Hulle gaan egter nie hou van wat hulle hoor nou nie, nee. Hy gaan vir hulle sê, daar was nog altyd 'n probleem met hierdie volk Israel, en julle is deel van daai probleem. Julle moet baie seker maak, as jy die woord hoor, is dit die groot rykdom wat jy ontvang. Moenie wonderwerke najaag nie, moenie die uitsonderlike en snaakse dinge najaag nie. Jy doen dit dan terwille van jou eie vermaak, in plaas daarvan dat jy jou moet bepaal by die woord van God. Dan sê die Here Jesus vir hulle, maar ek sê vir julle met waarheid, daar was baie weduwees in Israel, in die dae van Elia, toe die hemel toegesluit was, 3 jaar en 6 maande lang, toe daar 'n groot hongersnood gekom het in die hele land, en na nie een van hulle is Elia gestuur nie, behalwe na Sarfat in Sidon, na 'n weduwee, en daar was baie melaatses in Israel, in die tyd van Elisa, 'n tweede voorbeeld, die profeet, en nie een van hulle is gereinig nie, behalwe Naaman die Syriër. En nou kry jy die reaksie, hulle het nou weer woordverklaring gehoor, 2 voorbeelde wat die Here noem. En almal in die sinagoge is met woede vervul toe hulle dit hoor, en hulle het opgestaan en hom uit die stad uitgedryf en hom gebring tot op die rand van die berg waarop hulle stad gebou was, om hom van die kraans af te gooi. Hulle was so kwaad. Hulle het amper die Here Jesus daar van die kraans afgegooi. En wat het hy gedoen?
Hy het net elke keer die woord aan hulle verkondig. Aanvanklik was hulle positief, dan wil hulle wonderwerk sien. Hy verkondig weer die woord aan hulle. En kyk hoe reageer hulle nou. En dit is die werking van die woord van die Here. As 'n prediker regtig die verklaring van die woord doen, soos wat ons Here Jesus dit hier doen, dan is daar nie altyd net mense wat dit aanvaar en daaroor bly is nie, maar jy kry ook mense wat daaroor kwaad word, wat ongelukkig is daaroor, want hulle wil nie luister nie. Hulle verhard hulle harte. So, jy weet, ek dink altyd ook as 'n prediker, as ek net gaan preek en vir mense sê wat hulle hoor, dan is die Here nie meer tevrede met my prediking nie. Dis nie my doel nie. My doel is nie, en my taak en my roeping is nie om die woord te verkondig wat mense van hou nie. My roeping is om die woord te verkondig, die verklaring te doen, soos wat God wil hê ek dit moet doen. En dan gaan jy nie net altyd mense gelukkig kan maak nie. En hierdie is vir my 'n baie belangrike voorbeeld vir predikers. Hierdie voorbeeld van die Here Jesus. Hier het hy dan self gepreek, dat mense uiteindelik ongelukkig was met hom en met sy prediking. So mag dit dan maar ook met my gebeur, ek sal dit aanvaar. Ek dink dit is eintlik 'n teken van ware woordbediening. Goed, so die liturgie in byeenkomste van die vroeë kerk, moet ons besef, was nie dieselfde as die liturgie wat ons vandag in die kerke sien en wat gevolg word nie. Dit is vir ons vandag baie moeilik om dit presies na te doen, al is dit ons strewe, al probeer ons so naby as moontlik te kom aan daardie manier waarop die gelowiges saamgeleef het as hulle by mekaar was. Is dit nie vir ons vandag altyd so maklik om dit reg te kry nie, maar dit bly vir ons die ideaal. En ek gaan dit nou vir julle ook vandag bewys, so ek wil vir julle dit nou maar reguit dan nou sê vandag, dat ons erediens en die wyse waarop ons erediens inrig en die verskillende dele van ons erediens deurgaan, is nie presies dieselfde, kan nie dieselfde wees, as dit wat ons gehad het in die tyd van Petrus en Paulus en die ander disippels nie. Ons streef daarna, ons probeer daarby uitkom, maar dit is nie so eenvoudig altyd nie. Ek dink daar moet wel by 'n mense gewilligheid wees om te sê, die ideaal is, ons wil aanbid, soos wat ons weet God in die Bybel vir ons sê, en ja, ons weet die vroeë Nuwe Testamentiese kerk was baie goed daarin. Hulle het dit goed reg gekry. Maar ons is nog 'n entjie van daar af. So ons lees byvoorbeeld, so was die liefdesmaaltye byvoorbeeld 'n breër byeenkoms, waar tydens op 'n bepaalde moment die nagmaal gevier kon word. Nou jy lees dit baie mooi, ek dink die klassieke hoofstuk hieroor is eintlik 1 Korintiërs hoofstuk 11, waar jy hoor van die liefdesmaaltye, en ons gaan gou dit net nou saam lees, en dan kom jy agter, tydens daardie breër liefdesmaaltye, het die gemeente ook die nagmaal gevier. So het tydens die gemeenskaplike samekomste forme van woordverkondiging plaasgevind, wat ons vandag met preek, evangelisasie en katkesasie en opvoeding sou weergee. So, hulle het in daai tyd in hulle byeenkomste 'n weergawe van woordbediening gehad, wat ons in verskillende dele het van gemeente wees en van ons gemeentelike lewe. Hulle het dit soms in een geleentheid gehad. Amper soos ons wat op 'n Sondag ook ons katkesasie het na afloop van die erediens. En miskien het jy 'n Bybelstudie ook op 'n Sondag aand. By hulle was dit alles in een gewees. Ons het dit 'n bietjie meer onderskei en dit verdeel deur die hele week. Daarom pleit ek ook by u dat u werklik betrokke is by u gemeente en dat u inskakel by al die verskillende aspekte van
woordbediening wat u gemeente bied en die verklaring van die woord wat die gemeente vir u bied en dat jy 'n meer lewende lidmaat is van jou gemeente. Want die meeleef is deel van die inleef in die woord en die uitleef van die woord. Ek vul myself met die woord, ek assosieer myself met die woord van die Here en ek probeer sy woord ook uit te leef en die gemeente ondersteun my daarin as 'n gelowige en die gemeente is deel van die groter uitleef van ons as 'n gemeenskapie saam in hierdie wêreld. En dit dis makliker as jy dit so doen, jy kry meer reg as jy dit so doen, want jy kan jou middele saam sit, en hoe meer middele jy kan by mekaar sit, hoe meer kan jy bereik. Goeie voorbeeld is byvoorbeeld, ons sit middele saam om die woord te bedien, ons het 'n sending gemeente nou al, en na jare sien ons die vrug daarvan, ons gaan binnekort, is ons sendeling gaan ons beroep as die predikant, maar dit sou nooit gebeur het, as ons nie as 'n gemeente saamgewerk het, saamgesit het, saam meegeleef het nie, dan sou hierdie dinge nie gebeur het nie. So, ek wil werklik jou aanmoedig, moenie net op jou eie probeer aangaan nie. En as ons woordbediening ontvang op 'n Sondag, sit ons saam en luister na die woord van die Here. Ek ook, as ek die woord bring, is as ek die woord moet verklaar, is ek altyd die eerste hoorder van die woord. Ek het 'n groot voorreg. Ek kan vroeër in die week al die woord van die Here hoor, en wanneer ek op 'n Sondag preek, is ek ook maar weer 'n hoorder. Al gebruik die Here my oë, my ore, my mond en my hande, hoor ek ook weer die woord, en dit spreek my keer op keer net soveel aan as enige iemand anderste wat daar is en wat luister na die Here wat met ons praat, want hy praat ook tog met die prediker. Nou goed, kom ons kyk na hierdie vroeë Nuwe Testamentiese kerk en hoe dit by hulle gewerk. Nou, Handelinge is natuurlik 'n wonderlike boek wat Lukas geskryf het. Dis eintlik die tweede boek van Lukas, ek het dit al vir julle genoem. So Handelinge 2 vers 44 tot 47. En almal wat gelowig geword het, was by mekaar en het alles gemeenskaplik besit. En hulle eiendomme en besittings het hulle verkoop en die opbrengs onder almal verdeel, volgens wat elkeen nodig gehad het. En dag vir dag het hulle eendragtig volhard in die tempel en van huis tot huis brood gebreek en hulle voedsel met blydskap en eenvoudigheid van hart geniet, terwyl hulle God geprys het en in guns was by die hele volk. En die Here het daagliks by die gemeente gevoeg die wat gered is. Nou ek dink hierdie woorde en Handelinge gee 'n baie mooi prentjie van 'n geheel oorsig van hoe daai gemeente met mekaar baie nou elke dag saam geleef het. Hulle het nie net op 'n Sondag by die kerk by mekaar gekom en dan geluister na die woord nie, maar hulle het in alle opsigte met mekaar gedeel, met mekaar saamgeleef. Hulle het dag vir dag staan daar, volhard, hulle het eers by die tempel by mekaar gekom, maar hulle het ook van huis tot huis gegaan. En daar brood gebreek, moet 'n mens, dink ek, dan spesifiek verstaan, is dat hulle ook nagmaal gevier het, die breek van die brood, ons ken tog die simboliek van nagmaal. Ek sê altyd, die simboliek van nagmaal lê nie soveel net in die brood nie, maar dit gaan ook in die aksie, nie? Die breek van die brood herinner aan die gebroke liggaam van Christus. Die wyn wat uitgegiet word, herinner aan die bloed van Jesus Christus wat uitgegiet is en gevloei het, wat gestort is terwille van ons sondes. En dan het hulle net in die algemeen, want hier staan, hoekom ek dan weet,
die broodbreek, ek het dit nou gemotiveer hoekom dit dan moet nagmaal wees, maar nou lees ons verder, en hulle voedsel, hulle gewone kos, dit is die liefdesmaaltye, het hulle met blydskap en eenvoudigheid van hart geniet. Dan word hulle het saam geëet, maak nie saak of dit net brood was, en 'n bietjie van daardie afgewaterde wyn, hulle het so 'n baie swak wyn mengsel met water ingedrink, maar dit het sommer gehelp om die water ook te ontsmet, terwyl hulle God geprys het en in guns was by die hele volk. Goed, so daardie meelewing is uiteindelik ook 'n baie sterk trekpleister, en ons lees ook hier, mense het gekom, baie mense het gekom, en deel geword van die gemeente. So die ideaal is dat 'n gemeente so met mekaar saam leef. Dit is nodig in hierdie verskriklike eensame wêreld waarin ons bly. Die kerk van ons Here is werklik 'n veilige hawe vir mense wat alleen is en wat eensaam is. En daarom wil ek ook sê, as die gemeente in jou omgewing regtig 'n gemeente van ons Here Jesus Christus is, behoort hulle oop te wees en hulle behoort jou te omhels en jou te ontvang. Nou dan, dieselfde, die klassieke hoofstuk oor hierdie meelewing en spesifiek ook hierdie saam eetgeleenthede van die gemeente waar tydens hulle ook nagmaal gevier het, is natuurlik 1 Korintiërs hoofstuk 11, maar nou skryf Paulus vir die Korintiërs dat hulle het dit verkeerd beginne doen. Hulle het selfsugtig beginne raak, mense het hulle eie kos opgeëet, hulle eie drank vinnig opgedrink, omdat hulle nie wou deel met ander mense nie. En dit het gelei tot vernedering, ongelukkigheid in die gemeente, en dit was net glad nie meer tot die eer van die Here nie. Dit is maar die algemene probleem, die grootste probleem wat ek en jy as mens mos maar het, is onsself, en is ons geweldige selfsugtigheid. So ons lees in 1 Korintiërs 11 vers 18, want in die eerste plek hoor ek dat as julle saamkom in die gemeente, daar skeuringe onder julle is, en gedeeltelik glo ek dit. En dan skryf Paulus verder in vers 33 tot 34, daarom my broers, as julle saamkom om te eet, wag vir mekaar, en as iemand honger het, laat hom by die huis eet, sodat julle nie tot 'n oordeel saamkom nie. Die ander sake sal ek reël wanneer ek kom. Nou, hoekom, wat het daar presies gebeur? Nou, Paulus sê vir ons, wat daar presies gebeur het. Hy sê in vers 20 tot 26, as julle dit saamkom, dan wil dit nie sê dat julle die nagmaal van die Here eet nie, want as julle eet gebruik, elkeen eers sy eie ete. Met ander woorde, hulle moenie dink die hele ding is nagmaal nie, dit was hierdie agape ete, is die woord wat gebruik word in die Grieks, 'n liefdesmaaltyd, en die gedagte was, ek het baie, en daarom kan ek met jou deel wat min het, kom eet saam met my, maar dit het nie meer gebeur nie. Nou het mense daar gekom, die rykes kom daar met al hulle kos, eet dit vinnig op, en deel nie meer met die armes nie. En die een het honger, en die ander is dronk. Het julle dan geen huise om in te eet en te drink nie? Of verag julle die gemeente van God, en maak julle die beskaamd wat nie het nie? Wat sal ek vir julle sê? Sal ek julle prys? Hierin prys ek julle nie, want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus, hier praat hy nou spesifiek van die nagmaal, en hy noem dit, want die nagmaal gaan ook daaroor dat ons is met mekaar een, en daarom wil ek nie my medegelowige verneder nie, want ek vier saam met my medegelowige nagmaal. Want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word,
doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Nou, ons gemeente het byvoorbeeld 'n ete na nagmaal, nee. Nou kan julle verstaan waarom ons dit so gereël het, dat ons koop wat ons nodig het, sodat almal dieselfde het, en daar genoeg is vir almal. Ons probeer regtig dit so te reël, en daarom kry ons getalle voor die tyd. As gevolg van dit wat ons hier lees in 1 Korintiërs hoofstuk 11, dat almal het dieselfde, daar is genoeg vir almal, niemand word tekort gedoen nie, niemand word verneder nie. Ons sê nie dat mense moet hulle eie drinkgoed saambring, want dit kan baie verskil en ons kan nie daar vir almal maklik voorsiening maak nie. Maar selfs dit is ons bereid om met mekaar te deel. So, in ons gemeente wees, in ons saamleef, in ons uitleef van ons geloofsoortuigings, wil ons as 'n gemeente altyd by hierdie beginsel uitkom, van ons deel met mekaar, en ons leef met mekaar saam. Niemand is meer as iemand anderste nie, en niemand mag verneder word nie, want ons is 'n gemeenskap van liefde, gebaseer op die liefde van God ons Vader, wat hy aan ons bewys het deur sy Seun ons Here Jesus Christus, en daardie liefde, ware Christelike liefde word in ons harte gewerk, deur God die Heilige Gees. So Handelinge 11 vers 26, daar lees ons, en hulle het 'n hele jaar lank in die gemeente saam vergader, en aan 'n aansienlike skare onderwys gegee. En die disippels is in Antiochië die eerste keer Christene genoem. Nou, 'n mens moet gasvry wees. Ons het nou mense wat ons gemeente kom besoek van 'n deputategroep om te kom kyk hoe doen ons sendingwerk en hoekom werk sending by ons soos wat dit werk, en seën die Here ook ons sendingwerk. En ja, hulle vra gister, jy weet, moet hulle iets saambring? Ek sê nee, julle moet niks saambring nie, ons gaan alles vir julle gee, en ons vir julle blyplek reël. En hoekom is dit so belangrik? Want gasvryheid is belangrik. Dit is 'n belangrike eienskap van ons as Christene. Hier lees ons van mense wat 'n hele jaar lank by 'n gemeente gebly het, saam met hulle geleef het, en so moet dit ook by ons wees. Ons moet oop wees, ons moet bereid wees om te help, ons moet bereid wees om te dien, want hierdie meeleef met mekaar en saamleef is juis wat so aantreklik is in hierdie wêreld. As mense kom en hulle word deel van die gemeente, is dit tot eer van die Here, en slaag ons in ons groter doel, dat die Here word geëer. Ons doel is nie dat ons gemeente net altyd meer mense moet bykry nie. Dit sou verkeerd wees. Ons doel is die eer van die Here. Ons fokus is op die Here, die al enigste ware, lewende en almagtige God. En daarom gee ons nie om offers te bring en te help en ons hand op te steek en te sê ek is bereid nie. Goed, so in die erediens moet jy dit alles kan sien, nee. Dat hierdie mense is regtig met mekaar een, hulle sit saam en luister na die woord van die Here en hulle gaan doen saam die woord van die Here. So die erediens is eintlik die plek waar jy dit die duidelikste sien, dat hierdie mense leef met mekaar saam, sing saam en met mekaar werklik lief gee vir mekaar om. Die erediens hou verband met bepaalde momente in die samekoms ook by die tempel. Dan woorde baie dinge wat ons in die erediens het, kom nog van die
Ou-testamentiese tempeldienste af, nee. Dis deel daarvan, daar is 'n lang en 'n ryk geskiedenis. So 'n voorbeeld is 'n moment waar brood gebreek is in Handelinge 2 vers 46. Wat ons nou dan ook gelees het, nee, waar hulle van huis tot huis dan brood gebreek en hulle voedsel met blydskap en in eenvoudigheid van hart geniet het. Ook tydens breë liefdesmaaltye is op 'n bepaalde moment brood gebreek, met ander woorde die momente van gebed en prys van God. Ons lees daarvan byvoorbeeld in Handelinge 2 vers 47 en ook in Handelinge 8 vers 3 en 4 en Hebreërs 10 vers 25. Handelinge 2 vers 47, terwyl hulle God geprys het en in guns was by die hele volk, en die Here het daagliks by die gemeente gevoeg die wat gered is. Handelinge 2 vers 47. Nou, hoekom is dit so belangrik? Terwyl hulle God geprys het. Hoekom, kan ek jou vra? Dis iets wat 'n persoonlike vraag seker, maar antwoord dit vir jouself vanoggend. Hoekom het jy ingeskakel by hierdie Bybelstudie? Hoekom is jy deel van hierdie gemeente? Waarom leef jy? Wat is die doel van jou lewe? Wat wil jy bereik? En die antwoord is eenvoudig, en die antwoord is in Handelinge 2 vers 47. Die antwoord en die enigste regte antwoord. Dit gaan vir my oor God, van begin tot einde. Dit gaan vir my oor God, oor sy heerlikheid, en daaroor dat hy in hierdie wêreld geëer moet word. En 'n mens sien dit by hierdie eerste gemeente, dat dit was vir hulle die oorweldigende dryfveer. En die oomblik as dit die dryfveer is van 'n gemeente, dan gebeur daar dinge binne daai gemeente, en mense kom na daardie gemeente toe, want dit word 'n trekpleister. Dis mense wat 'n sinvolle lewe het, dis mense wat weet wat hulle moet doen, waarheen hulle op pad is en waarmee hulle besig is. Hulle is gefokus op God en nie op mekaar nie. Hulle soek nie moeilikheid met mekaar en is ongelukkig met mekaar nie, want die fokus is op God. In Handelinge 8 vers 4, en die wat verstrooi was, het die land deurgegaan en die woord van die evangelie verkondig. Nou dit is so belangrik, dat 'n mens moet verstaan, hoe doen God dit alles? Hoe bereik hy dit alles? Hoe bring hy mense so bymekaar? Hoe maak hy so 'n ding in hierdie wêreld, wat hom eer, wat so spesiaal is, dat dit mense se lewe kan vul, en vir hulle 'n lewe soveel kan beteken? Wel, hy doen dit op hierdie manier. Hy het mense wat gaan en die woord verkondig, die woord verklaar, presies dit wat ek nou hier doen, en hy raak mense aan, en dit verander hulle, hoe hulle dink, en dit bring hulle nader na sy kerk toe, en uiteindelik is die kerk en die bediening van die woord, is net 'n manier wat hy gebruik om mense na hom toe te bring. Maar ons moet raak sien, dit is die manier waarop hy dit wil doen. Ek en jy kan nie dink soos wat baie mense vandag doen, ag, ek sal dit maar op my manier doen nie. Elkeen doen in elk geval net wat hy wil. Wel, jy kan so dink, en jy kan so gaan leef, maar dan is dit miskien ook die rede waarom jy alleen voel, waarom jy gevoel het, daar kort iets in jou lewe, want jy's eintlik besig met jou plan, en hoe jy dit wil doen. En as jy nog nie besef het nie, 'n mens se lewe verander wanneer jy by die punt kom dat jy sê, maar dit gaan nie oor my nie. En ek kan nie dinge doen soos wat ek het wil doen nie, en soos wat ek het wil hê nie. Ek moet luister, ek moet bereid wees om te hoor wat God vir my sê. Kyk, mense vandag ervaar ek, is nie lief om te luister nie, nee. Dink 'n bietjie as jy in gesprekke kom by mense, dis baie maklik om net stil te bly in 'n gesprek. Jy kan mense net aan die gang sit, en dan kan jy stil bly en jy hoef niks verder te sê nie. Hoekom? Want almal wil praat.
Almal wil gehoor wees. Mense praat boor mekaar, hulle praat mekaar dood, hulle begin sommer 'n nuwe onderwerp. Mense is eintlik ongeskik deesdae in gesprekke, nê. Dit dui op daardie selfsugtigheid. Van ek wil gehoor word, ek wil dinge doen op my manier, en die wêreld is vol daarvan. In die kerk van die Here los ons daai ding. Dit kan nie deel wees van hoe ons werk nie. Nee, in die kerk van die Here is ons stil. Ons moet stil bly, want ons verstaan en ons besef, daar is een lewende, egte God in hierdie wêreld, en hy praat, en ons moet luister, en ons moet gehoorsaam wees. Onthou jy toe jy gehoorsaam was vir jou ma en vir jou pa, hoe jy na hulle geluister het, hoe dat jy hulle geëer het, hoe dat jy hulle gerespekteer het. Dit is hoekom daardie verhouding met ouers en hoe kinders teenoor hulle ouers optree so belangrik is. Want dit herinner ons daaraan en dit wys vir ons, maar daar's 'n plek in hierdie wêreld, as ek wil inpas, en as ek 'n sinvolle bestaan en lewe wil hê, los ek my manier, my doen, hoe ek het wil hê. En ek sê, Here, praat, gee vir my 'n verduideliking dat ek mooi kan verstaan. Dis waar die dominee nou inkom, as hy sy werk goed doen, en laat ek hoor wat hy vir my sê, dat ek gehoorsaam, lei my deur die Gees, verander my hart, dat ek gehoorsaam, en dat ek diensbaar wees aan U. Vandag is die dag, en dat ek vir myself sê, eendag sal ek, eendag gaan ek dit doen vir die Here, en eendag gaan ek dit bydra vir die Here. Hoe weet jy of jy die eendag het? Jy weet nie. Vandag is daai dag. Nou is daai oomblik. Ons het baie beperkte tyd. Ons wat 'n bietjie ouer is, en ek dink nie almal in ons groep is noodwendig oud nie, ek dink is almal wel volwasse mense. Ons weet, ons kan onthou toe ons 25 was, dit was net gister gewees. Tyd het so vinnig gegaan. Die meeste van ons is al definitief in die tweede fase van ons lewe. Ons is al besig eintlik met 'n fase van ons lewe wat ons weet 'n bepaalde uiteinde gaan hê. Daai tyd kom baie vinnig in 'n mens se lewe. Jy weet, van uitstel kom jy uiteindelik by die punt dat jy nie daarby uitkom nie. So ek wil vir jou regtig hierdie punt maak. Die woord van die Here kom tot jou, jy hoor dit weer vanoggend, weer dieselfde boodskap wat vir jou sê. As daar 'n gemis en 'n tekort in jou lewe is, wat hoor jy werklik van die woord van die Here? En dan dink ek wat ook belangrik is in ons deesdae, maar moet sê, ongelukkig, ek dink nie alle verkondiging, nie alle Bybelstudies, nie alle werk wat gedoen word in die naam van die Here is van dieselfde kwaliteit nie. Maak seker dat jy werklik kwaliteit hoor. Nie net enige iets nie, nie net enige iets is goed genoeg nie. Onthou die skrifgeleerdes en die fariseërs het in die Nuwe Testamentiese tyd ook gedink hulle bring die woord, maar dit was dwaling wat hulle gebring het. En die Here Jesus sê ekstreme dinge van die skrifgeleerdes en die fariseërs, dat hulle nie deel het aan die koninkryk van God nie, en dat mense wat na hulle luister en hulle weergawe van wat hulle vertel en aan die mense verkondig as skrifverklaring, wie na hulle gaan luister, gaan in die moeilikheid wees daaroor. En ek dink is vandag dieselfde nog. Maak seker dat dit wat jy werklik hoor kwaliteit woordbediening is, dat dit werklik die verklaring van die skrif is. So, en dan 'n klassieke vers, en dis 'n vers wat ek baie gebruik, is Handelinge 10 vers 25, waar, en hieroor kan ek een hele Bybelstudie net hou, maar ek gaan nie. Jy weet, mense het die idee vandag, voordat ek die vers lees, dat jy kan net doen wat jy wil, jy hoef nie deel te wees van 'n kerk nie, jy hoef nie eredienste by te woon nie. Ja, ek waarsku u in alle liefde, dit is nie die waarheid nie, dit is nie wat die woord van die Here sê nie. Die Here Jesus, en daar's 'n vers wat ek vir julle kan gee, die Here Jesus het self die gebruik gehad om gereeld die dienste by die sinagoge by te woon. Hy het ingeskakel, hy het in sy tuisdorp na die sinagoge toe gegaan, ons het dit gehad,
Hy het in Kapernaum na die sinagoge toe gegaan, hy het altyd dit gedoen en die apostels het hom daarin nagevolg. Hierdie idee, dat elke ou met sy hoekie, met sy boekie in sy hoekie kan gaan sit en sy eie dingetjie doen, is onbybels. Daar is nie begronding daarvoor in die skrif nie, dis eiewillige godsdiens wat mense vir hulle self skep. En dit werk nie. Dit lei tot 'n wêreld vol mense wat alleen is, eensaam is, ongelukkig is, doelloos is. Ons sien dit. Ons werk daarmee. So luister net na hierdie een vers, en ek het nou al klaar te veel beginne praat hieroor, maar dit lê my baie na in die hart, want ek kry met mense te doen wat gebroke mense is oor hierdie ding. Dis 'n dwaling in ons eie tyd. En laat ons onderlinge byeenkoms nie versuim nie. Hy sê, moenie wegbly nie. So sommige die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan, en dit des te meer na mate julle die dag sien nader kom. Broer en suster, luister asseblief werklik hier na die woord van die Here. Moenie harde koejawel wees nie. Moenie harde kwas wees nie. Moenie volhard in die verkeerde gewoonte nie. Dis miskien die rede waarom jy sukkel, waarom jy so swaar kry. Verander dit. Luther beskou die preek as die sentrum en die klimaks van die erediens. Dit was vir hom die hoogtepunt van die erediens. Ek dink dat dit is 'n baie belangrike element van die erediens. Ek dink baie mense dink hulle kom juis kerk toe net om na die dominee te luister of na die dominee se verklaring te luister, en hulle ag party dominee se verklaring van die Bybel baie hoog. Maar ek dink dat ons moet weet dat die erediens, en ek dink ons kom dit nou agter met hierdie reeks Bybelstudies, dat die woordbediening is net 'n deel daarvan. Dit is nie noodwendig die enigste belangrikste ding nie. En mense sê, ek wil kerk toe gaan want ek wil pitkos kry. Ek wil vir jou sê, my geliefde broer en suster, dit is goed. Maar onthou nou, dit gaan nie oor jou en jou pitkos wat jy nodig het vir die week nie. Jy is nie die fokus nie, jy is nie die middelpunt van die heelal nie, jy is nie die middelpunt van die gemeente nie, dit gaan nie oor jou nie, dit gaan oor God. Dit gaan oor, ek gaan God dien, dis waarom ek gaan. Hy is die fokus, ja, ek ontvang ook, en dis wonderlik, en ek is dankbaar daarvoor, maar my fokus is op 'n ander plek. Ja, dis interessant dat Calvin het anders soos Calvin egter sien die preek as een element van die erediens, wat die gemeente oproep om oor te gaan en nagmaal te vier. Ja, ek moet sê, julle weet hoe voel ek oor Calvin, en eintlik al die hervormers. Ek skryf 'n artikeltjie nou oor Farel, hy is ook op daai muur in Genève, so kyk 'n bietjie uit vir daardie artikel in ons saadkorrel wat hierdie week gaan verskyn oor Farel. Hy staan nogal langs Calvin by daardie muur in Genève, en was natuurlik ook 'n groot vriend van Calvin, 'n lewenslange vriend. Nou Calvin kan ek net altyd sê, dis werklik so, dat die preek is een van die elemente van die erediens, en dis weer deel van 'n groter lewe van 'n gemeente. En ek dink dis die punt wat ek probeer maak hier vanoggend, is dat jy kan nie net 'n erediens gaan bywoon by 'n plek nie. Ek sien dit hier in die stad, gebeur dit, dat mense dink, ek aanbid daar. As jy vir hulle vra, gaan jy kerk toe, dan sê hulle, ek aanbid daar. Bedoelende, ek gaan soontoe, en daai mense ken mekaar nie eers altyd daar nie. Dis 'n kom en gaan van mense. En ek spreek nie kritiek uit nie, wat ek sê is, woordbediening maak jou deel van 'n gemeenskap van gelowiges. Jy hoort by 'n plek, jy het 'n bepaalde, jy ontvang nie net daar liefde nie, maar jy word daar as het ware gevul met liefde om uit te gaan en te gaan leef, en tot die eer van die Here. Vir die vroeë kerke en vir Calvin trek die erediens dan ook saam in die nagmaal. Die nagmaal is 'n geweldige belangrike moment.
Professor Jan van der Walt het onder andere 'n liturgie gegee. Hy's 'n baie goeie professor gewees wat goeie kennis gehad het. Hy's jare gelede al oorlede. Seker, ek dink professor Jan van der Walt is seker maklik al amper 40 jaar gelede oorlede. 30, 40 jaar gelede. So Prof Jan van der Walt merk hieroor die volgende op. Vir baie het die preek die eintlike erediens geword. Dit moenie vir ons die eintlike erediens word nie. Dit is 'n jammerlike verarming van die gemeente se eie omgang met God en belewenis van God se bemoeienis met hulle in die hele erediens. So die hele erediens is, en dit wat so fantasties is, as jy kerk toe gaan, alles daar sê God gee ook vir my om. Hy bemoei hom met my, my wêreld. En dat is die beste ding wat daar is, om God in jou wêreld te hê. Die slegste ding, die slegste lewe, is die lewe waar God nie in jou wêreld is nie. Wat hy nie in jou lewe is nie. En ek beroep my op die gevierde woorde van ons Here Jesus aan die kruis, as hy uitroep, my God, waarom het u my verlaat? Dit is die ergste. So, hoekom wil jy nie na die erediens toe gaan nie? Want dit is so wonderlik, want dit is die plek waar God sy betrokkenheid en in jou lewe vir jou duidelik wys. 'n Mens kan byvoeg dat hulle daarmee die erediens as 'n ontmoeting met die predikant en 'n preek in plaas van die ontmoeting met God van die woord ervaar. Nou ja, ons moet baie seker maak daarvan, en ek probeer ook altyd vir mense sê, man, kyk maar bietjie verby die predikant asseblief. Moenie kerk toe gaan of deel wees van 'n gemeente ter wille van 'n bepaalde predikant nie. 'n Predikant is van vleis en bloed en hy gaan op 'n stadium, tensy die wederkoms van ons Here voor die tyd is, gaan hy ook nie meer daar wees nie, en dan moet jy 'n ander ene kry. So die predikant is nie waaroor dit gaan nie. En dit gaan ook nie oor my en jou nie. Ek dink julle hoor hier is 'n klemverskywing, 'n fokusverskywing. So die preek is 'n bepaalde liturgiese handeling, en ek dink julle kan hierdie gedeeltes self gaan deurlees. En dink werklik, jy weet, die probleem met my is as ek so 'n lys van skrifgedeeltes kry soos hierdie, in alle eerlikheid, dan lees ek die eerste 2 of 3 dalk aandagtig, en dan kom ek naderhand agter, maar ek lees nou nie. So jy weet, miskien moet 'n mens net 2 lees, en dan 'n breek vat en weer 2 lees, sodat jy werklik daaroor kan besin. Omtrent soos wat ons nou doen hier met die Bybelstudie. So dit is gebring dan die woord, en jy kom dit ook agter in hierdie gedeeltes, deur mense wat deur God gestuur is, hulle kom dan ook met gesag. En ons kry dan ook voorbeelde, en ek het dit ook al mee te doen gekry, dat mense sê, maar daar in die vroeë kerk was daar nie iemand wat gepreek het nie, dit was baie meer net mense wat elkeen mag gedeel het, wat hy wou deel met die ander, dit was getuienisse. Dit was nie net getuienisse nie, daar is gepreek, daar was uiteensetting, daar was verklaring van die woord, nie interpretasie van die woord nie. Daar is 'n groot verskil tussen interpretasie, ek doen nie interpretasie nie, ek hoop nie so nie, ek wil die woord verklaar, ek wil sê wat daar staan, want dan spreek God, en hy sê vir die gemeente, wat hulle moet hoor. Dit moet nie iets van my bevat nie. So, dit is nie so, dat 'n erediens in die vroeë kerk net gegaan het oor getuienisse nie, en ek dink ook nie dat dit is goed as dit gaan oor getuienisse nie. Waar is God wat praat? Die probleem met getuienisse is weer die ding wat ek die hele tyd vanoggend sê. Dis weer mensgerig, weer die mens wat praat. Dis weer een ou wat daar voor staan en sy storie vertel, en hier en daar sê iemand amen en en halleluja. Dis mens gerig, nee, dis 'n mens wat spreek. Kan mense dit dan nie besef nie, nee. Ek moet vir julle sê, dis interessant, maar ek stel nie vreeslik daarin belang nie,
Want dis nie God wat vir my sê nie. Dis nie God wat in my lewe betrokke is nie. Dis iemand anderste wat sê hoe God dink hulle in hulle lewe betrokke is. So ek stel belang in waar ek kan hoor, wat sê die Here vir my, wat moet ek verander, wat moet ek doen, wat het ek dalk nog al die tyd gedink ek is reg, en nou hoor ek is nie reg nie. Ek moet 'n verandering maak. So in Handelinge 6 vers 2 tot 4, en die 12 het die menigte van die disippels byeengeroep en gesê, dit is nie reg dat ons die woord van God naalaat, en dis nou die bediening en die verklaring van die woord, om die tafels te bedien nie. Kyk dan uit, broers, na 7 manne uit julle, van goeie getuienis vol van die Heilige Gees en wysheid, wat ons oor hierdie nodige saak kan aanstel. Maar ons sal volhard in die gebed en die bediening van die woord. Nou, om die verklaring van die woord van die Here te doen, is 'n groot verantwoordelikheid, 'n groot werk, en jy werk die hele week baie hard daaraan, om dit werklik ordentlik te kan doen. En dit besef 'n mens hier in wat die apostels sê vir die gemeente. Hulle sê, ons het nie die tyd nie, en ons kan nie ook nog die werk van die diakens doen nie. Dit vat baie. Dit vat baie om te bid, dit vat baie om voor te berei, om verklaring van die woord te kan doen. Ek kan binne 5 minute 'n moralistiese boodskap vir Sondag skryf. En ek kan dit 52 Sondae 'n jaar doen. Dit is nie moeilik om dit te doen nie. Maar om die woord te gaan oopmaak, om eksegese te gaan doen, en te gaan kyk wat staan daar, en dit dan oor te bring na die leefwêreld van mense, en vir hulle te sê, wel dit is wat God sê, en dit is wat hy wil hê, hoe ons dit moet toepas in ons daaglikse lewe vandag. Dit vat baie tyd. Dit vat jou 'n preek, die gemiddelde tyd wat ek onthou destyds, wat hulle dit op bereken het, is 17 ure per preek. Dit is nie so dat 'n predikant wat werklik sy werk doen, werk net op 'n Sondag nie. Ek moet 2 preke voorberei. Dis bo en behalwe vergaderings wat ek moet open, katekisasielesse wat ek moet skryf, Bybelstudies wat voorberei moet word, woordbediening moet vooraf gegaan word deur eksegese. Ek gebruik nooit dieselfde huisbesoek by dieselfde huis nie. Elke huisbesoek is minstens 2 bladsye wat ek geskryf het. Ek gaan maak die Bybel oop en ek gaan doen eers die eksegese en gaan kyk, wat is nodig vir wat wil die Here vir hierdie mense sê? Dit vat ontsettend baie tyd. Ek is die hele tyd daarmee besig. So ja, dit is wat die apostels hier sê. Gaan lees asseblief al hierdie gedeeltes deur, gaan dink werklik daaroor. Ek dink ek sal volgende week kyk waar kan ons weer inval. Miskien sal ek net weer terugkom hiernatoe, daarby aansluit. Ek sou baie graag wou iets sê oor die kenmerke van die ware en die valse kerk. Gaan lees dit, dis die Nederlandse geloofsbelijdenis, artikel 29. En hoekom dit so belangrik is ek dink mense moet werklik begin weer onderskei. Kerk is nie maar net kerk nie, hoor. Maak seker jy's by 'n kerk wat werklik besig is met God en met God se woord. Goed. Dit was wonderlik dat julle ingeskakel het. Het was baie lekker. Kom ek gee gou vir julle ook geleentheid vir enige vrae of moontlike opmerkings. Ek net weer 'n bietjie terugblaai. Ek wil net seker maak, want daar's baie van julle. Ek net lykie vir my daar is werklik iets nie. Tommy, ekskuus dat jou in die rede val, jong. Ek sukkel nou om hierdie knoppie te kry dat ek my hand kan opsteek. Dis 'n algemene probleem. Ja, as ons kyk, ek het nou verlede week 'n stukkie Bybelstudie gedoen wat handel hier oor ook oor Handelinge 1 hier in vers 11. Die vers sê vir ons, Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Dis nou na die hemelvaart toe die 2 engele daar gekom het en met hulle gepraat het. Nou, die ding wat daar vir my uitkom is dat die engele het nou vir hulle eintlik
weggewys om bloot net te staan en kyk. Want net voor die hemelvaart het die Here vir hulle opdrag gegee. Julle moet terug na Jerusalem toe en daar wag vir die uitstorting van die Heilige Gees. Nou, ek weet Paulus sê ook, bedink die dinge wat daarbo is en nie dinge op die aarde nie. So, ons moet dink aan wat in die hemel is. Ons moet glo, maar intussen is hier op die aarde werk om te doen. Ons moet werk. Ons kan nie net staan en kyk nie. Ons gaan nie Sondag kerk toe en ons gaan sit en dankie, okay, dis nou verby en ons drink ons tee en ons gaan huis toe nie. Ons moet werk. Ons hou ook ons Bybelstudie. Ons werk in ons huis daarin. Ons lees ons Bybels. Ons versprei die woord so ver ons kan. Dis wat van ons verwag word. En dit word vir my so mooi eintlik gewys hier in Handelinge 1 se vers 11 oor jy word weggewys, moenie staan en niks doen. Gaan doen jou werk. En baie dankie vir die Bybelstudie wat jy ons inlei. Ek het regtig waardering daarvoor. Nee, baie dankie Jaap, ek sluit daarby aan, ek dink dit sluit baie mooi aan by wat ons vanoggend gesê het, jy weet, woordbediening word gedoen, sodat ons daarmee prakties moet gaan werk. Ek gaan vir ons afsluit met 'n gebed, kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons is baie dankbaar dat U ons weer op die belangrikheid gewys het van luister en hoor en doen. Gee dat ons dan gelowiges sal wees, wat werklik praktiserend is, en nie wat onder 'n dekmantel in hierdie wêreld beweeg, en niemand kan werklik sien wat ons lees, wat ons oordink, wat ons glo nie, want ons leef dit nie. Ja, Here, baie dankie vir elkeen wat deel is van hierdie groep, U ken hulle lewe, daar waar daar troos en bemoediging nodig is, doen dit deur U Gees. Ja, Here, daar waar dit nodig is dat ons moet hoor en verander, lei ons ook daarin deur U Heilige Gees. U is vir ons goed, dis wonderlik dat U in ons lewe is, en dat U ons nooit alleen laat nie. Daarvoor loof en dank en prys ons U, in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ja, julle, baie dankie dat julle ingeskakel het, baie dankie dat julle gedeel het in hierdie Bybelstudie, en 'n mooi en 'n geseënde dag vir julle almal.